ek het nou sopas verwys na die oorlog in Oekraïne, die oorlog wat nou al vir 231 dae duur, pynlik om het te volg. Ek het die voorreg om met iemand te gesels wat self in Oekraïne is, en die mooie daarvan is, dit is een mevrou Potgieter, een Afrikaanse vrou, Michelle Potgieter, in een klein dorpie in Oekraïne, in die Odessa Oblast provincie. Baie, baie welkom by die gesprek, Michelle. Baie dankie, Johan, dit is my groot voorreg. Ja, kom ons begin maar by die begin. Een mevrou Potgieter in Oekraïne, miskien nie regtig in die middel van die oorlog nie, maar baie naby in die oorlog en deel van die oorlog. Wat maak 'n Afrikaanse vrou in Oekraïne? Vertel my die verhaal. Johan, 26 jaar gelede het die Here my en my man Okkert geroep om voltyd in die bediening te gaan. Okkert was 'n wonderlike student gewees, hy het goed klaar gemaak met sy hy was 'n regsgeleerde en hy het klas gegee by RAU. Ek was onderwyseres. Mm-hmm. En toe alles net goed gaan en hy het alles gekry wat hy in hierdie lewe wou gehad het, het hy net gevoel dit voel leeg. Jy het alles bereik wat hy wou, wat hy wou gehad het. Hy was Suid-Afrika se beste student van die jaar in regte en toe het hy net besluit maar dit voel nog steeds leeg. Dit vervul hom nie. Mm. En op daardie stadium het hy net gevoel dat die Here hom so hard begin gee vir die mense van Rusland en Oekraïne. En as hy net hoor oor Oekraïne of Rusland, dat hy net so half bewoge voel. En die Here het hom gevra of hy bereid is om alles te los, sy werk te los en Oekraïne toe te gaan. En hy het dit gedoen, hy het 'n groepie studente Oekraïne toe geneem en die volgende jaar het ek saam gegaan. En terwyl ek daar was, het ek ook net my hart verloor op die mense. My hart verloor in Oekraïne, kan ek maar sê. En so lief geword vir die mense van Oekraïne. En ek en Okkert is getroud. Het julle daar getrou of is julle terug Suid-Afrika toe? Ons is Suid-Afrika toe. Ons het 'n lekker somer troue gehad, 7 Januarie 96. En 2 weke na ons troue het ons oor Oekraïne toe. So dit was daar minus 24, sneeu, ys, dit was verskriklik koud, maar ons was net so gelukkig. Ons het geweet dat ons in die Here se wil is. Ja. Ons het aangekom met ons Suid-Afrikaanse winterklere, ons het gevries, ons het in 'n huis gebly sonder lopende water en buite toilet en alles wat Oekraïnies is. Julle is Oekraïne toe op daai stadium met die bedoeling, dit is nie vir julle bruilof, hoe noem mense het, honeymoon of wat ook al nie, dit is julle besluit om julle te gaan vestig na julle huwelik in Oekraïne. Dis reg, Johan. Ek dink ons was 26 jaar lank op ons honeymoon in Oekraïne. Pragtig. Ek luister. Ja, nee. Ons het ons daar gaan vestig en ons het dit was in die beginjare baie moeilik. Dit was net nadat kommunisme geval het en daar was niks in die winkels nie. Alles was vreemd, die kultuur was vreemd. Ons kon nie die taal praat nie. Ons kon nie Russies of Oekraïnies praat nie, maar ons het net gegaan. En ons het maar so verduidelik wat ons wou gehad het en geleer. Maar ons het in die begin baie teenkanting gehad, vervolging gehad. Ons is op 'n keer selfs deur die maffia oorval, 5 ouens het ons huis ingekom, alles gesteel wat ons gehad het. Michelle, ek het gehoor van die verhaal, ek wil jou net eers in die rede val, en ek wil baie graag weet oor die gebeure, maar wat ek graag wil weet is julle met 'n bepaalde doelstelling, jy het vroeger gesê, dat dit was, die Here het vir Okkert geroep, of opgeroep, sal miskien die regte woord wees, en dan Rusland en Oekraïne, was dit dan in hierdie oproep wat hy gekry of ervaar het, was dit dan juist hierdie oud-communistische lande? Hoe kom een mens tot daai besluit? Want ek denk, dit is net iets wat die Here in die mense hart roer. Jy weet, hy het so liefde begin kry vir die mense en die muur het geval, wat nou, wie gaan vir die mense vertel van die Here? Wie gaan om die waarheid te bring, want die Christene wat daar was deur al die vervolging, was so bang om steeds die evangelie uit te dra, hulle is
so vervolg, hulle is in die tronke gegooi, hulle was bang om te evangeliseer, so ook het regtig hierdie hart gehad vir verlore mense, en ja, om mense net van die Here te vertel en liefde te wys. Weet jy, as jy stap in die strate van Oekraïne, die mense wat nie die Here ken nie, daai tyd vooral, hulle het geen hoop in hulle oog gehad nie, hulle het voor hulle op die straat gekyk en net verbygeloop, asof hulle hopeloos is. Niemand groet mekaar in die strate nie, en niemand glimlag nie. En vandag sien jy so die verskil tussen die Christene, die mense wat die Here dien, hulle straal, hulle lag, hulle is hoopvol, hulle praat positief, waar die mense wat nie die Here ken nie, het hierdie hopeloosheid en al vir depressie, wat jy regtig kan aanvoel, oral waar jy gaan. Jou verhaal is vir my so fascinerend, en dis nog een keer baie dankie dat ek die voorreg het om met jou te kan gesels. Michel, maar ons moet dit ook vir die luisteraar sê, onthou, dit was die tyd van die val gewees van die Sovjet-Unie, die in mekaar tuimel van die Sovjet-Unie. Die Sovjet-Unie was natuurlijk atheïsties, dit was dus geloof was verban in die jare van die communisme. So Okkertse droom, sy ideaal, sy oproep, wat jy het ook al wil noem, is letterlijk om na hierdie reuse Sovjet-Unie wat in mekaar getuimel het, om na een deel van dit te gaan en gesê, ek kom hier naartoe om die woord van God te verkondig. Dit is reg so, Johan. Die Here het ons gestuur om die woord te verkondig, om die evangelie te bring. En vir die mense wat hopeloos was, hoop te bring, om lig te wees in die donkerte. En ons het gegaan, en ons het eerst in ons huisie by mekaar gekom, en vriende gemaakt met mense op die straat. Jy weet, die elke wat koek verkoop het langs die winkel, het hy, ons het met hom begin gesels, hy kon so klein bietjie Engels praat, so het vriende met hom gemaakt, en het sy ma aan vir ons kom keier, en so het hy, en ons het later van deur tot deur gegaan, en kassette net uitgedeel, daai tyd, weet jy, muziek, en mense net gaan ontmoet in hulle huis, en hulle uitgenooi na evangelisatie, konterte wat ons in die dorp gehou het. So dis waar ons begin het, en baie mense het nogal in die begin gekom. Weet jy, miskien was het omdat ons Engels is, miskien was het omdat ons uit die buitenland kom, maar dat was so toeloop van vooral jong mense, wat nie kom hoor het wat ons dit sê het. Dit was in die 90er jare gewees. Ek was self in Moskou, voor die val van die Berlijnmuur. En ek onthou die verskrikkelijke omstandighede, die verskrikkelijke toestand, het was nog die winter van Perestroika, was het dokumentaar waarin ek gewerk het. Vertel my net so bietjie van, wat het jy gesien toe jy daar aankom, in hierdie post-Soviet era? Julle kom vars uit Suid-Afrika, en julle bevind julle self in hierdie reuse oorgang. Ja, dit was die verskrikkelike aanpassing. Alles wat jy in Suid-Afrika weet, dis die regte manier om dinge te doen, was dit daar net precies die teenoorgestelde. En dit op alle vlakke van die lewe, weet jy, as ons in die winkels inkom, daar is niks wat jy regtig kan koop nie. Daar was regtig jou basiese goed soos meel, suiker, kondensmelk, asyn, en dan kaas, en alles het was een moeilike proces selfs net om iemand iets te gaan koop. Ons het die eerste keer dorp toe gegaan om kos te gaan koop, en ek en Okkert het teruggekom met 2 limoene, weet hierdie salami worse van hulle wat baie sleg was, en een brood. En dis al wat ons regtig kon kry om te eet. Dit was winter gewees, die rakke was leeg, en dan die huise, alles was precies dieselfde, die mense dieselfde. Daar was seker so 5 verskillende stelle van breekware. So in een pot, was so 2 soorte potte. So allemaal sy huis het precies diezelfde gelijk. Die hekke lyk diezelfde, heining is groen, een muur is wit, beddegoed is wit. So ek kom van Suid-Afrika af met my groen beddegoed, dan kom daar een tannie in my huis in, wat al kom bykie help en so, dan bring sy van haar huis af beddegoed, want sy dink, beddegoed kan nie groen wees, die trek sy my bed met haar beddegoed oor, want dit moet dit wit wees, en dan vleier vir ek die mure groen, dan sê sy, weet daai tyd was ons hierdie groen kleren en hierdie, ja, maar dan sê sy van nie, een hek is groen, mure is wit, jy weet, in die hele tyd, dan verf ek wolkies op my kombuis, dak net om, en dan gee ek soos vrouwe groepie gate, dan laat ek hulle op my
meer teken en skriffies teken en ons verf blomme daarop, maar dit is vir hulle iets vreseliks, net om een beetje kreatief te wees, want selfs kreativiteit is nooit toegelaat nie. Ja. Selfs in die school, as hulle moes opstel skryf, dan moes hulle iets afskryf van een bekende skryver en hulle moes dit maar net kopieer. Jy mag glad nie vry, want jy is nie een skryver nie, jy is nie een kunstenaar nie, jy moet in die boksie bly soos wat vir jou gesê is. En die mense se klere draag was ook net grys en somber en wit. Jy weet, baie, almal het dieselfde gelyk, almal het dieselfde kos geëet. Dit was rarig, dit was so vreemd geweest. Ons was so lief vir die mense, ons was so lief vir die kultuur. Maar die kosse was ook vreemd. Weet jy, jy sit baie keer aan by 'n trou aan 'n tafel en dink jy, daar's nie een iets wat ek kan eet nie. Al wat ek kan eet is hierdie gekookte eier want dit proe bekend. Ja. hoe reageer die mense op julle in die tyd? En jy kan 'n beeld maklik skep van hoe die tyd was. Dit was werklik waar 'n grysse wêreld gewees, 'n donker wêreld gewees. Letterlik agter die mure, agter die ystergordyn. Hoe ervaar die mense vir julle, twee mense uit Suid-Afrika wat met 'n geheel en al ander karakter en kultuur daar arriveer? Wel, hulle het gedink ons is spioene. Hulle het ons glad nie vertrou nie. Hulle was vreeslik agterdogtig oor hoekom ons daar is. Verskoon tog. Wat ons doel daar is, hulle kan nie glo ons wil net so intoe kom net om 'n kerk te begin, om met die jeug te werk, om net vriendskap. Hulle het net ons is vir jare het ons buurvrou gedink ons is spioene. En so dit was vreeslike agterdog, vreeslike en jaloesie. Niemand het niemand vertrou nie, weet dit, want uit die kommunisme, dis eindelijk erg hoe dit was, daar's 'n straatjie in ons dorp, wat vernoem is na jongseun, hy het tydens hierdie, kan ek maar sê, mensgemaakte hongersnood van Stalin, het hy sy ouers gaan aangee, dat sy pa koring wegsteek vir hulle gesin in die huis, en hy sy pa gaan aangee, en die pa en die ma is doodgeskiet, en die seun is as 'n hero, en 'n straat is na hom vernoem. Ja, jy weet, en diere het mekaar aangegee, so allemaal hierdie heeltyd, dis die heeltyd daar agterdog, niemand vertrou niemand nie, maar na, dit het ons regtig jare gevat, in daai gemeenskap, in daai dorpie, voordat die mense ons begin aanvaar het, voordat hulle ons begin vertrou het, en gesien het, hierdie mense is regtig net hier om goed te doen, hulle is hier om te gee, nie om te neem nie. Hulle het gedink ons kom daar by hulle geld maak. Ek weet nie wat se geld nie. Daar is soveel stories wat omgegaan het in ons gemeenskap oor ons doel en hoekom ons daar is. Ja. En ons is regtig vervolg in die begin. As ons 'n kerk, as 'n gebou hier waar ons wil kerkbijeenkomste hou, wanneer die owerhede agtergekom het, ons is in die filmteater, dan sit hulle druk op die persoon daar, dan laat hulle ons uitgaan. Dan gaan ons het 16 verskillende geboue gehuur, van die musieksaal tot selfs 'n bar, 'n diskoteek het ons gehuur, waar ons kerkdienste kan hou, en elke keer het hulle net gemaak dat ons uit moet gaan, dat ons baie keer net agter in iemand se tuin ons dienste gehou het. So, en weet jy, ek kan omtrent sê, na 22 jaar het alles geswaai. Het mense begin sien, ons is daar regtig om hulle te help, en die eerste burgemeester het ons so vervolg, die huidige burgemeester het vir my ook het geroep, vir elke iets wat hulle in die dorp doen, vir elke bijeenkomst, vir die jeug, of vir die dorp, of vir jeugdag, of familiedag, hulle het ons vreeslik baie feeste, en dan nader hulle ons nou nog en sê asseblief, laat julle jeug iets kom opvoer, kan julle help met hierdie geleentheid en toneeltjies kom wys, of kan ons julle kerk se stoele leen, of en ons het elke jaar, nou vir 8 jaar het ons hierdie Love Renew projek in ons dorp, wat ons iets in die dorp net mooi maak. Ons het 1 jaar het ons die kinderhospitaal gaan verf en 'n speelarea gemaak. So, ons gemeente en speelgoed gekoop en mooi meubeltjies gekoop en 'n televisie opgesit. Voor dit het dit nog gelyk soos daai ou Sowjetunie regtig kan ek maar sê scary films. Ja. Wag net so 'n bietjie, Michelle. Jy gaan nou vir my verste vinnig. Ek moet jou nou 'n bietjie terugvat. Jy praat nou sommer hier van oor 22 jaar.
Ik wil weer net terug aan die begin toe. Julle arriveer daar, julle is jong, julle is verlief, julle is vertrouwd, wat ook al. En in die, ek sê weer eens, post-Soviet era. En julle besluit dit in. En met alle respect en eer aan Okker, dit is my ons roeping om die woord van God hier bekend te maak en te verspreid. In een wereld waar daar godsdienst vir hoeveel jare ook al van die communisme verbied was. Eerstens, hoe hou julle dit uit? Hoe hou julle dit vol? Maar is dit nie ook maar een beetje vreselijk naïef om zoiets te proberen te doen, nie? Ja, dit is verskriklik naïef. Wie doen zoiets? Ek wou nou jy sê, maar dit is een geweldige story, maar ek probeer net een prentje te kry van hierdie twee mensen op hulle missie. Dit is geweldig. Hoe doen julle dit? Johan, ons het so intoe gegaan en ek en ook het seker al 1000 keer vir mekaar gesê, ons kan nie meer nie. Ons gaan terug Suid-Afrika toe, dit is te veel. Hierdie mense, hierdie achterdog, hierdie hoe hulle mens behandel. Mense het so stryd elke jaar met jou visum, net om daar te bly en jy wil eigenlijk niet goed doen. En so ons het soveel keer van mekaar gesê, ons kan nie meer nie, ons gaan terug Suid-Afrika toe, maar dan kom die Here net en hy geef ons kracht en visie en woord, en hy sê net, ek geef vir julle oop deur, en niemand gaan dit toemaak nie, alles werkt in goede mee vir die wat in die Here is. Weet, en die Here kom net elke keer en hy bevestig net sy woord vir ons, en hy gee ons kracht, en hy gee ons idees, en hy geef ons hier en daar gins, net die hupstootjies om jou net weer te laat aanhou, want ek sê vir jou, dit was verskriklik, die alles wat ons die beginjare deurgegaan het, van die rooftocht tot die agtervolging. Ons, die KGB was een paar keer op ons hakke geweest, wat hulle ons uit die land uit wou deporteer. So ons is deur dit alles geweest en wat dan was... En julle, ek dink het is een prachtige verhaal, maar ek sit hier verstom na jou en luister. Julle sit letterlijk daar voor een ou communistische commissar en pleit letterlijk, ons wil graag hier een kerk oprig, ons wil graag hier ons missie doen. Dit is ongelooflijk. Ek weet eindelijk nie eens wat om jou te vraag nie. Vertel my eerst voor ons verder gaan. Julle ervaar ook werkelijk waar geweld in die begin daar. Verwerping, die mense wil julle eindelijk nie daar heen nie. Julle bly aan die deurknop, maar julle ervaar ook werkelijk waar fysieke geweld. Vertel my. Want dit het, dit het gebeur toe Anders Joshua, my oudste seun, nog een baba was. Het ons die aand van die jeug geleentheid afgekom en net ons lekker koffie om die tafel sit en drink met twee van die jong mense, toe kom daar 5 mans in met algeweer wat so afgesny is, handgranate in die hande, hulle is allemaal maskers aangehad, en hulle sê toe vir ons, ons moet eers op die vloer lê, en daarna toe sê hulle staan op en gaan badkamer toe, ja, hulle die hele huise ligte afgesit, en hulle daar met flitse in toe ingekom, en hulle sê toe vir ons, is toe op badkamer toe, en hulle trek my terug, en hulle sê, mama, kom hier, en want ek sê toe vir my babas in die kamer, kan ek kom vat, hulle sê, nee, kom hier, ons gee jou 30 sekondes, en jy geef ons al julle geld, of ons skiet jou dood, en hulle wig my so by die trappe op, en ek sê vir hulle, nee, dis, want bo daar jong mense nog geblei, sê 2 Suid-Afrikaanse, 3 Suid-Afrikaanse meisies, en ek sê vir hulle, nee, dis onder, en hulle moet my help soek, want dit is een baba, dit is een waantje, dit is een rugzak, en die ligte afgesit, hulle sê, gee die geld, maar ek sê vir hulle, dit is donker, ek kan nie sien, en as ek nog, my Russies was toen nog bykie gebroken, so allemaal help te soek in die donkerte, die rugzakkie, en kyk ook het het, sy hele huis verkoop, sy meubel, sy motor in Suid-Afrika, en ons is met die geld oor Oekraïne toe, hy moest dit verklaar het by die lughawe, en daar is nie ATM's die tye nie, so as ons oorgaan, moet ons al die geld wat ons kan oorbring Oekraïne toe, met een rugzakje saam wat ons dra oor waar ons gaan. En so was hulle, dis een teken vir die rovers gewees. Ja, en ons moest dit by die lughawe sê, weet hoeveel ons ingebring het. So, ergens het hulle maar net uitgevind waar in ons gang.
ons weet nie wie dit was nie, maar hulle sê toe vir my, ek moet die hulle wys vir my, ek moet afgaan, en ek dink toe, goed, die tweede keer dink ek toe, hy wil my nou skiet, en hy sê die revolver teen my kop, my bewe so, hierdie skelm, en toe sê hy vir my, ek moet afgaan, toe dink ek, goed, ek moet op my knie staan, en onder my is die kelder, maar ek kan nie weet as die kelder nie, want as die mat oor, en gaan staan op my knie, en ek dink, goed, hy gaan my nou skiet, hy sê nee, hy wys my maak oop, en ek haal die mat af, en ek dink, jy, maar dit moet iemand wees wat ons ken, wat ons huis ken, ja. En hy laat my toe afklim, en toe ek onder toe gaan, dink ek enige oomblik, terwyl ek die trappies af gaan, dink ek, wanneer skiet hy my? Toe ek onderkom, hardloop so aan die kant, en ek dink, ek lewe nog. En toe laat hy verokkerd, en daai twee jong mense ook afkom, en toe begin die babietjie bo huil in die kamer, en ek begin toe net bid. Ek sê, Here, ek kan niks nou aan Anna Joshua doen nie, beskerm hom nou net, en en na rukkie word hy stil, ek hoor hom nie meer huil nie, en na rukkie toe kom een van die skelms, het hulle 'n kombersie gesoek, want het was warm geweest, so hulle het 'n kombersie gesoek, om hom gedraai en gesê, mama, vat jou baba, en toe sê hulle vir ons, goed, ons gee julle 24 uur, dan moet julle uit die land uit wees, en as julle nie uit die land uit is nie, kom ons terug, en ons kom julle allemaal doodskiet, en ons sit op hierdie kelder, en so deur sit ons 'n handgranaat op, so, ja, julle moet nou net uit die land uit gaan, en ons kom terug vir julle, en hulle is daar weg, en Johan, weet jy, ek het daai mense, daai Suid-Afrikaners wat daar bo was, daai drie meisies hoor toe, iets is nie lekker, en hulle spring bo van die balkon af, en gaan polisie toe, roep die polisie kom daar aan, hulle het ons die hele aand ondervra, maar terwyl ek so gesit het, kyk, daai oomblik was ek nog rustig, terwyl hulle daar was, ek het gevoel, ek is nog in beheer, maar toe ek so gaan sit, en is alles verby, toe kom daai naskok, en ek voel hoe vrees my nader aan my kom, ek sê, Okkert, asseblief, bid vir my, ek voel, hierdie vrees oorweldig my nou, en ek begin onbeheerslik te bewe. Weet jy, Johan, en ek rarig daai, ek het 5 jaar geloop met daai vrees, dat ek, as ek die badkamer se krane oopdraai, dan moet ek luister uit die badkamer, ek moet hoor of die honde blaf, as die honde geblaf het, ek begin bewe. Ek kon nie uit die huis uit gaan nie, as ons iewers heen gaan, het ek het allemaal om my verdink, wie het vertel hoe lyk ons huis, wie het ons beroof, want dieselfde groepie mense het, dieselfde groepie het 'n week later mense in 'n bar in 'n nabye dorpie allemaal doodgeskiet, en ook geld gesteel, so, en toe Okkert sê, ek sê Okkert, maar hulle gesê, ons moet uit die land uit gaan, of hulle kom terug vir ons, en hy het gesê, nee Michelle, ons gaan nêrens heen, die Here het gesê, ons bly hier, en hy sal ons beskerm. En ek was half hier binnen my, maar goed, ons bly, as jy sê ons bly, dan bly ons, ons vertrou die Here. Maar nog steeds was hy vrees vir my so, ek van aande nie slaap nie, ek het, as die honde blaf in die nacht, dan weet ek was, vrees het my lewe geheers vir 5 jaar, en na 5 jaar sê ek, Here, ek kan nie meer so lewe nie, vir soveel, hoekom het jy nie daai aand daai mense gekeer buite die huis nie, hoekom het jy hulle in ons erf laat inkom, hoekom het jy hulle laat in ons huis inkom, en weet jy, Johan, daai oomblik te sê die Here vir my, Michelle, ek was 1000 aande in Renie by julle, maar daai aand was ek nog nader aan julle as enige ander aand, kyk, dood was so naby aan jou kop, ja. Die revolver was hier, maar ek het dit nie toegelaat nie, jy is in die palm van my hand, en die Here geef my Psalm 91, daai dag, Johan, en ek sê, Here, goed, dit is wat hier staan, jy sê, as ek sê, die Here die Almagtige is my redder, en ek skuil onder sy vlerk, en ek raai hele Psalm 91 gelees, woord vir woord, en ek sê, Here, nou vat ek jy op die woord, en as jy sê, jy sal geen onheil nou by my huis kom nie, dan glo ek jy. En weet jy, toe ek daai hele psalm deurgelees het, tot die einde, toe is die vrees weg. Vrees wat ek gehad het van dat ek klein was. Toe besef ek, maar eindelijk is ek in die Here, in die holte van sy hand, ek is onder sy vlerke, en niks kan met my gebeur. Ek is God se eiendom, so wat kan die vyand doen teen my, as ek sê, die Here is my beskermer. En weet jy, daai vrees het my daai dag verlaat tot nou toe. Tot hierdie dag, en die Here het nooit weet, uitgesê, Michelle, ek gaan dit nie weer toelaat nie.
ek sal nie, dat is weer met jou gebeur nie, dier die skrif, geen onheil sal na op jou huis kom nie, en ek het nie besef, en ja, so die Heer het my daai dag rarig vrygemaak van alle vrees in my lewe, dat ek selfs nou in hierdie oorlogstyd in Oekraïne kan wees, en weet dat ek in holte van die Heer se hand is, en hy sal niks toelaat, as dit nie in sy perfecte wil is nie. Dis hoe groot God ons dien, en dis hoeveel ek die Heer vertrou. Ek vertrou met my lewe, met my kinderse lewens, en ek weet dat hy ons sal beskerm, en ja, so ek wil hom net aan die eer gee vir hoe hy my vrygemaak het van... Ja. Het is een prachtige verhaal en ek moet jou eerlijkbaar sê, ek het weinig mense met hierdie soort van getuigenis al in my lewe tegekom, hoe dat jy werkelijk waar jou geloof vir jou die kracht gee en hoe dat God vir jou die kracht gee. Toch kan ek nie anders as om te vraag van, ja, glo is prachtig en die kracht van die geloof en hoe jy dit ook gedoen het, maar daar is toch, is daar nie mense wat vir jou sê, Michelle, jy en Okkert, en dan klink het vir my nogal of Okkert dank die kracht achter die hele operation Oekraïne sit, jy is betaal gij jy nog gek. Verstaan jy, dit is bijna ongelooflik, en dit is prachtig die geloof, en dit raak my werkelijk waar diep aan dit, ja, die kracht van die geloof, dit is net nie te begrypen nie, so is daar dan ook in jou of in Okkertse karakter dan hierdie ongelooflike gedrevenheid, of is dit werkelijk waar vir jou een geloofsaad, net een geloofsaad? Ja, Okkert was gedrewe, as hy iets begin het, het hy het laag gemaakt door die einde, waar ek weer makkelijk kan sê, nee, dit is nou genoeg, maar, weet jy, mens skaaf ons aan mekaar, en ek het so na Okkertse geloof gekyk, en gesien het, wanneer ek twyfel, of ek wonder hoe dinge gaan uitwerk, het hy gesê, nee, ons gaan aan, nou was al weer kere wat hy sê, ek kan nie meer nie, weet, dit is rarig moeilik, as ek vir ons bestaan, dis ek om het goed is om twee in een span te wees, dan bemoedig ek om weer met woord wat die hem nie, maar die Heere sê, weet, hy sal selfs hierdie ding sê, ons sê, laat uitwerk, so. Kom, ons praat net vir een oomlikkie, oor die mooie nou, ook van dit allemaal, want jylle sien het na Oekraïne, en het daar een of ander gekke plan met gekke dinge, nie, dit is werkelijk waar dinge vanuit jou hart, vanuit jou geloofsoortuiging, maar jylle bereik ook dinge. Jylle slaag ook daarin om een kerk op te rig. En ek het gelees, jylle slaag daarin om een kleuterschool op te rig. En jylle word deel van die gemeenskap, en jylle maak daadwerkelijk een positieve bydra op die uiteinde. Vertel my daarvan. Ja, Johan, dit het baie jare geneem. Jare van vriendskap bou, van mense wat mense ontmoet, mense wat sien, weet, was byvoorbeeld een vrou wat ons in die begin verskrikkelijk tegestaan het. Sy was hoof van die religieuse sake in ons dorpie, en sy het alles vir ons probeer toemaak, en soveel jare, as ons vraag kan ons evangelisatie, en ons die sê nie nee, as ons wil een visum opmaak, sê sy nee, sy het net haar best probeer om het vir my en ook het, omdat ons die Russies, alles wat nie Russies orthodox is, net hulle gedink is een sekte. So, selfs jou Pinkster gemeentes, jou Baptiste gemeentes, alles was vir hulle sektes gewees, volle evangeliekerke, enig iets. So, mens kan verstaan van waar hulle kom, maar sy het ons soveel dae gegee. Weet jy, en verlede jaar, net voor ek en Okkert eindelijk Suid-Afrika toe is, toe weer eens het die burgemeester ons geroep om saam met hulle jeugdag te hou, en een program saam te stel, dat ons vir die ouwe kinders het ons een programmiekie, en ons kleuterskool juffrou, ons het dan vir die jonger kinderkies in die dorp op die plein, programmiekies en speeliekies en goed. Hulle sê, sonder ons kan julle dit nie doen nie. Excuse, sonder julle kan ons dit nie doen nie. So, hulle vra ons heeltyd, en ons, ek en Okkert kom in die burgemeester se kantoor in, daar sit hy, langsom sit hierdie vrou, wat ons jare lang soveel
Ja, vervolg. Ja, probleme gegeet en alles. Hier sit ons saam met haar aan die tafel en beplan goed vir die dorpse jeug. En ek en Okker kan ons gegil nie hou nie. Ons lag hier onderlangs, ons dink het, hoe goed is die Here dat hy vir hierdie vrou so omdraai. En verlede jaar het ons ook hierdie, ons het elke jaar nou vir 4 jaar het ons Night to Shine. Dit is 'n spesiale geleentheid vir kinders, enig eintlik mense met gestremdhede, so dit is Down syndroom of mense in rolstoele, en dan het ons hierdie pragtige aand wat ons hulle excuse toch, dit is eintlik Tim Tebow Foundation wat dit elke jaar dit borg hierdie aand. So ons het daarvan deel geword, gevra kan ons dit in ons klein dorpie in Oekraïne ook doen, en hulle het ons gesê ja, dit gefinansier, so jy kry 'n rooi mat tapijt. En elke kind stap oor hierdie tapijt en ons verwelkom hulle en dit is 'n pragtige aand en die kinders kry aan die einde van die dag kry hulle elkeen 'n kroon en ons boodskap is juist spesiaal, juist kosbaar. En die vrou se dogter was ook gestremd gewees en sy daai aand kom sy na my en Okker toe en sy is amper bewoe, sy sê dankie vir wat julle gedoen het. Wat julle doen vir ons kinders in hierdie dorp. Dankie vir wat julle doen. En sy vat Okker se hande en sy sê dankie. Weet, en dit is so oorweldigend, want dit voel net, Here, dit was die moeite werd. Dit was van hierdie trane die moeite werd. Dit was moeite werd om net uit te hou en aan te gaan, want ons is mooi om te kan sien dat hierdie mense wat ons so teëgestaan het, kom dankie sê vir wat ons doen vir die dorp. Weet jy, en dat ek gou vertel, tydens kommunisme, en dit het hulle gedink, as 'n kind gestremd is op enige manier, is dit 'n vloek oor die familie, hulle is vreselik bygelowig, en so hulle die kindertjies, die mense wat enigszins gestremd is, het hulle weggesteek vir die bure, vir mense, so die kindertjies het letterlik in 'n kamer gebly hulle hele lewe, want dit is 'n skande gewees, en nog 'n interessante feit is, met hulle bygeloof, is dat hulle nooit vir 'n kindjie gesê het, jy is mooi, of jy is pragtig, of mense mag nie vir 'n kind enige komplimente gee nie, want hulle dink dan, daai kind, ag jy bedoel iets slegs, dis soos, hulle dit nou maar noem hierdie evil eye, of weet, hulle is bygelowig, of daar gaan iets slegs met die kind gebeur, as jy vir hom 'n mooi kompliment gaan gee, so, hulle sal vir kindertjies sê, vir 'n babietjie sê, o, jou lelike ou varkie, o, jy is lelik, ag, jy is so lelik, jy is so aaklig. Hulle het glad nie troetelwoordjies soos ons, of hulle sê nie vir 'n kind, hulle is lief vir hom nie, want hulle dink dan word hy trots en iets slegs met hom gebeur. So, my mense word groot, mens kan verstaan waar hulle vandaan kom, so hulle word met daai verwerping groot van, ek is lelik, niemand is lief vir my nie, jy weet, en dit is die samelewing, en dit is waarmee daai mense, soos jy aan die einde van daai aand vraai, vir daai gestremde oom, wat in 'n rolstoel is, sit, en jy geef hom, sit 'n kroon op sy kop, en jy sê vir hom, jy is kosbaar, jy is spesiaal, God is lief vir jou, die Here het gesterf vir jou, jy is gevorm na sy beeld, en hy het 'n plan vir jou lewe, dan huil daai mense, dit is so mooi om te sien het, hoe hulle net, het in hulle, ons het die so wonderlike program in die aand, en allemaal dans, en allemaal is vrolik, en ons vier hulle lewens, en ja, so dit is wonderlik om te sien, hoe die Here geleenthede gee, om mense se lewens aan te raak, en regtig lig te kan wees, in die duisternis, en dit is so interessant, dat die Here vir ons hier, die gebou wat die Here vir ons gegee het, na soveel jare, is in die dorpse plein, dis 'n 3-verdieping gebou, net nadat kommunisme geval het, het iemand na Okker toe gekom en gesê, hierdie gebou is bankrot, betaal nie die bank, nie die wat ons skuld af, en ons geef julle 70% van ons aandele, so ons kon hierdie gebou 70% aandele koop, vir baie min geld in daai tyd, en dit is nog voordat ons beroof is, en weet jy, en dit is op die dorpsplein, en op die derde voordat... Dit is waar die kerk vandag is, wat julle nog vind, wat nog vandag bestaan, wat nou deel is van hierdie dorp en hierdie gemeenskap. Dit is reg, Johan. Ons is op die derde vloer, ons dienste, dit is die kerkgebou. Op die tweede vloer
is ons vir funksies, soos die night to shine, en ons gebruik het ook vir trouwens, maar nou op die oomblik gee ons daar vir die vlugtelinge kos elke dag, nou het van die oorlog begin het. En op die eerste vloer is daar nou Christen Coffee Shop, waar ons die lekkerste koeken bak in die dorp. So, Ek luister met verwondering na jou, jy het nou die woord oorlog gebruik, en ons het ook nie so vreselijk baie tyd nie, so ek wil jou vraag, kom ons maak net dit, ek ben net graag weet, na hierdie baie moeilike tyd, dit het julle jare gevat om op te bou, dit het julle jare gevat om die vertroue van die mense te wen, die beeld wat vandag bestaan, is julle is totaal deel van die gemeenskap, julle het julle eie kerk, julle eie kerkgebou, julle is actief bezig, julle bring werklikbaar letterlik en figuurlik die woord van God na hierdie dorpie in Oekraïne. Die oorlog. Hoe affekteer hierdie oorlog jou? Waar jy in jou dorpie in, ek kyk nou weer, Odessa Oblast, sit. Vertel my net een bykie van jou huidige situasie binnen die context van hierdie oorlog. Johan, van die eerste dag wat die oorlog begin het ons as gemeente begin om uit te reik. Ons het gesien, daar is soveel duisende mense wat in rye staan, omdat ons een hawe dorp is, omdat ons op die grens lee, probeer baie mense daar uitkom om Oekraïne te vlug en weg te kom uit Oekraïne. So ons het gesien hoe mense daar in die sneeuw en die koue staan en vir dae lank, rarig vir dae tot 3 dae lank daar wag om oor die grens te kan gaan in kilometers ver toue. Maar kyk, verlede jaar toe ons Oktober in Suid-Afrika was, het Okkert COVID opgedoen en die Here het hom kom haal die 11de Oktober verlede jaar. En die dag nadat hy oorlede is, het ek afgegaan strand toe, ons is by Kleinbrak, en ek was stikkend, ek het gedink, Here, ek kan nie terug in Oekraïne toe nie, ek kan nie doen wat Okkert gedoen het nie, ek sien nie kans om verder te lewe nie, ek wil niks verder doen nie, ek gaan vir my een pos soek hier in die Kaap, hier bly met my 2 seuns, en net aangaan met my lewe, en weet jy, toe die son so opkom oor die see, toe sê die Here van Michelle, ek wil hier, jy moet teruggaan, en ek wil hier, jy moet gaan klaarmaak wat jy in Okkert begin het, en ek gaan jou man wees, en ek gaan jou pa wees, en wat nie 2 weke voor Okkert oorlede is, is my pa ook oorlede, in Suid-Afrika, en dit was alles so by mekaar, en hy het my gesê, ek gaan jou man wees, en ek gaan jou pa wees, en ek gaan die dinge vir jou makkelijk maak, en ek het geweet, die Here is my gewys, dat dit gaan oorlog wees, en ek moet teruggaan. Weet jy, en 2 weke voor die oorlog begin het, 3 weke voor die oorlog begin het, het ek en my 2 seuns, die jongste seuns, teruggegaan Oekraïne toe. Dit was moeilik om terug te gaan, omdat oor die nuwe COVID, hulle die deure was toe gewees, maar, en ek het aan die konsul toe gegaan en hy het gesê, hulle kan nie teruggaan nie, maar die Here het gesê, koop kaartjies, vlieg en ek maak die deur oop, en die Here het dit oopgemaak en ons kon teruggaan. Dit was net voor die oorlog begin het. So ek weet as die Here se wil dat ek daar moet wees. En Michelle, is baie hartseer wat jy vertel. En weer eens, ek het net ongelooflike respek vir jou. Jy verloor jou man, jy verloor jou pa. Ja, ek bly maar net sê dat ek dink dit is juist die mees, op die mooiste gesê, die mees oortuigde Christen wat ek seker in my lewe tegengekom het. Ek het geen andere woorde vir dit nie. Jy lewe werklik waar in die krag van God. Johan, hier is vir my nader as ooit tevore. Hy sê, hy is naby die met 'n gebroken hart. En ek kan dit net getuig. Die Here is goed, hy is getrou, hy is so goed vir my. Hy het my opgetel van daai strand af, hy het my vertroos, krag gegee om terug te kom, en die gemeente, die gemeente was so skape sonder 'n herder. Hulle was nie geweet of ek sal terugkom of nie. Hulle het nie gedink ek sal terugkom nie, maar dis net, daarom kan ek dit eer gee aan die Here. In my eie krag is ek swak en klein, ek's bang. Ek weet hoe bang ek is en hoe klein ek is, en as dit van my afgehang het, het ek nou nog daar by Kleinbrak op die strand gelê en net nie opgestaan nie, maar die Here is goed en hy het my opgelig
En elke dag, elke ochtend gee my krag. In die aand kan ek nog huil. Volkert mis, maar die volgende ochtend dan gee hy vir my die innerlijke vrede en vreugde en opgewondenheid oor die toekoms. En om niet, weet jy, as jy daai mense wat uit die oorlog uitkom, Johan, wat alles verloor het, hulle huis is stik, is plat geskiet. Mama kom daar aan, sy het een maand lang was sy in een kelder gewees, in een banker, met 3 klein kinderkies, en sy het gevlug, en hulle het een maand lang daar geblei sonder bad geriewe, om kos of water te kry, moes hulle uithardloop, hulle lewenswaag, kos en water kry, en dan het hulle iemand gebring, en dan kon hulle weer bietjie aangaan, en dan kom sy in ons dorpie aan, in ons kerk aan, en sy sê, wat kan ek vir julle wys, wat sy papa sê van niks nie, kom sit, kom eet, hier is jou kleren, ons help met blij plek, dan gaan sit sy, dan sy sê, dit is die eerste gekookte ete, wat sy soos in, hoe lang eet, lekker warm sop, en kos, en kleren, ons geef hulle pakkies met kos, wat hulle vir 2 weke kan hou, en kleren, en speelgoed, en waarmee ons ek mense ook al kan help, so baie van ons mense bring kleren, en allemaal in die gemeente, allemaal anker in die dorp, maak hulle huise en hulle kamers oop vir die vlugtelinge wat na ons toe kom. So dit voel asof die Here ons dorp beskerm, asof hy, want ons is eintlik 'n so groot teiken op hierdie stadium, want dit 'n hawe dorpie is. Ja, en jy sê vroeger in die gesprek sê jy dat die hawe waar jy is ook die enigste hawe wat nog oop is op hierdie stadium. So ek kan my ook goed voorstel dat daai hawe is waarskynlik dan ook waarskynlik 'n militêre teiken vir die Russe. Verseker ja, want hulle, ja, dit is die grootste werk in die hawe, want Nikolai of Odessa werk glad nie meer nie, die ander hawens is toe, en ons het 'n seehawe, waar die ander hawe wat oop is, is net 'n rivierhawe, so daar gaan, maar, en dan kom mense dan sê, hoekom staan julle dorp nog? Ons kan nie verstaan nie, soos van die Here beskerm ons dorp, en hy, ek kan regtig sê, mense wat uit die oorlog uitkom in ons dorp, en sê, hoekom is dit so lig hier by julle? Hier is 'n ander gevoel in hierdie dorp. Ons sê, Here, want ons vir 26 jaar bid mense in Suid-Afrika so vir ons dorp, vir ons bediening. En ons kerk, wat daar op die plein staan, reg oor die Russiese Orthodoxe kerk, staan ons daar en ons bedien die mense met Jesus se liefde en lig en lewe en weet jy, nou mense bly baie keer by ons vir 2 weke, 3 maande, 4, hoe lank hier oor, of baie van hulle is nog van die eerste dag of daar, en ons hoor hulle stories, ons loop die pad saam met hulle, ons help hulle soos ons kan, ons bid saam met hulle, ons nooi hulle kerk toe, hulle kom tot bekering in die kerk, en hulle word deel van die familie. So, dit is my wonderlik om te sien, Here, ek sê, Here, dankie dat ek deel kan wees van wat hier aangaan, dankie dat ek lig kan wees, dat die gemeente so saam staan om hierdie mense te help, want daar is mense wat van die oggend tot die aand daar staan en kook vir al hierdie mense en kos gee met soveel liefde, en ons is so span wat saamwerk, as jy in die kombuis inkom, allemaal lag, allemaal gesels, allemaal is vrolik, ons deel die kos uit met soveel liefde, en dit raak aan mense aan, en iets in hulle harte verander, en hulle wil meer weet, hoekom is julle so, en ons kan vrylik die Here met hulle deel, so, dit is vir my voorreg om in Oekraïne te kan wees. Dit is my voorreg om in die tyd van die oorlog daar te kan wees. En ek weet dat die Here getrou is. En ek weet hy sal vir my sê, Michelle, nou is dit klaar, gaan uit Oekraïne uit en jou werk hier is klaar. Maar ek wil regtig net my lewe uitgiet tot die laaste druppeltjie vir waar die Here wil hê ek moet hom dien. Want hy is regtig so goed vir ons. En ja, ons wil hom met ons jou lewe so pragtig in die lig en in die krag van jou geloof. So my vraag wat ek aan jou wil stel is eintlik maar 'n dom vraag en ek verwag die antwoord is jy nie bang nie? Is jy nie onseker en ja, eensaam soms nie, maar veral die woord bang. En ons praat hier van 'n verskriklike brutale oorlog wat hier lek aan jou dorpie. Johan, ek word beteken in die aande wakker. Dan denk ek is nie lekker nie, wat doen ek hier? Dan denk ek is alleen nie met 2 kinders. Dan denk ek, dan kom so vrees oor my. Maar in die oggend as ek wakker word, ek begin nie bid. In die oggend as ek wakker word, dan denk ek, hoekom was ek bang? Dan voel ek reg, het was maar nie die aanslag van die ou vijand, wat
Ek is reg, ek sien die palm van die Here se hand, so ek weet my Vader is groot, ek weet hy is goed, ek weet hy hou my in sy hand, en ek sê vir my kinders, weet jy, as daar die Here sê, daar sal 1000 aan hierdie kant van jou val, 10000 aan daai kant van jou val, jy sal dit om jou sien, maar jy, na jou sal daar geen onheil kom nie, en ek sê vir my kinders, weet jy, dis ook die Here vertrou, ek sê vir hulle al gaan nog dalk iets gebeur in ons dorp, vertrou ek die Here. Ek vertrou dat hy ons sal hou onder sy vlerke en ons sal beskerm. En dit is toch wat geloof is om die Here te vertrou met jou lewe. Selfs ek dink aan die einde van die dag, is die veiligste plek om te wees is in die Here se wil. Maak nie saak waar jy is nie. Ek wil jou wel vra, ek hoor wat jy sê, en dit is baie mooi wat jy sê, en ek dink die hele Suid-Afrika, ek hoop, en ek dink, en wie ook al jy na luister, werklik waar, bid vir jou veiligheid, en bid vir die mooie dinge wat jy in die Oekraïne doen. Toch is dit 'n afgryslike oorlog, daar is duisende mense al dood, miljoene vlugtelinge. Bid jy dan ook vir die Russe, die soldate, wat sterf in hierdie oorlog? Johan, verseker, want weet jy, dis jong seuns wat ingestuur word, en hulle weet nie eers waarin hulle gestuur word nie, hulle het gedink, hulle gaan net na 'n militêre oefening toe. Van die soldate, Russiese soldate wat later gevange geneem, het net gesê, ons weet nie waarin, ons wil nie eers die wees nie. Weet jy, hulle het maas, hulle het familie, hulle het... So ons weet dat ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede van hierdie wêreld. En daarom bid ons bid vir vrede, en ons bid dat daai vuurpyle sal val by die plekke waar hulle nie voorbestem is nie, dat hulle nie sal afgaan nie. Dit ons elke dag bid ons gemeente saam, ons kom 5:00 elke middag by mekaar en ons bid saam. En ek glo dat die vurige gebed van die gelowige het groot krag, en so baie mense in Suid-Afrika bid vir ons, en daarom weet ek dat die Here sê hy sal niemand teleerstel nie, hy sal nie, as ons hom glo, en as ons hom vertrou, maar dit is erg wat aangaan, dit is rarig al so erg, dit is jong mense van ons dorpie wat soldate is en wat gaan veg, en ons bid elke dag vir hulle gesinne, vir hulle bruide wat vir hulle wag, en ons, hulle bel my beteken en sê ons is bang, toe kom ons lees saam Psalm 91 en ons bid, en kinders bel my beteken in die nag en sê ek is bang wat in ons dorp is van ons jong mense, en ons sê kom ons lees Psalm 91, ons bid saam, ons vertrou die Here, en so versterk ons mekaar en weet dat die Here ons net in die tyd, maar dit is so erg wat aangaan, weet jy, dat is so baie stories wat ek jou kan vertel, so baie mense met wat ons ook, maar ek en Ivan was nou die dag Odessa toe vir sy verblyfspermit, en oral op die pad is dit blokkades, dis tanks, dis soldate, jy gaan hier soveel blokkades, toe ons buite Odessa kom en ons draai die venster so af en ons wag weer vir 'n blokkade, toe hoor ons 'n skietery so na die see se kant toe, en ons hoor 'n skietery en ek kyk vir mekaar en ons dink, so wat gaan ons doen, gaan ons terugdraai, met 5 ure se ry, gaan ons Odessa toe, middestad toe ry, ons besluit, kom ons ry, ons gaan nie daai dokument kry en uit, ons bid, Here, beskerm ons, sit die engele voor ons, beskerm ons, geen brandpyl van die fans sal ons tref nie, in Jesus naam, ons ry, en ons kry die dokument, ons is dadelijk weer uit Odessa uit, en toe ons terugry, toe hoor ons, dat dit missiele is, wat Oekraïne afgeskiet het, wat die Russe geskiet het na Odessa toe. Na geskietery was die heel tyd die missiele wat afgeskiet is. So, dan sê mense, dankie Heer. U het ons beskerm, u het ons onder die hand, en ons weet dat u saam met ons gaan, en dat ek glo, ek vertrou die Here so, Johan, ek kan nie anders leef nie, ek kan nie anders dink nie, want ek weet nie, hy is goed en hy is getrou. Ja. Ek gaan die laaste vraag jy moet maak, want ek dink ons loop uit tyd uit. In jou visie van jou eie toekoms, jouself, sien jy jouself vir die rest van jou lewe, dat jy in Oekraïne sal bly, of sê jy, ek luister na my God en ek
neem dan die besluit of ek luister na hom en maak, kom, bring die besluit tot uitvoer. Ek en Okker het van die begin af gesê dat ons is nie, ons leven nie vir die wereld nie, en ons hou nie vast, en ons leef nie vir ons bediening nie, en ons leef nie, ons leef vir die Here in gehoorsaamheid, en ons weet nooit, ek weet nie of ek volgende, of morgen, of volgende week, my tyd in Oekraïne klaar is nie, ek wil net in gehoorsaamheid wees, as die Here vir my sê, ek moet weggaan, dan sit ek die bediening, offer dit, offer die Here, en weet, gaan aan vir die, wat die Here ook al vir my verder voor en toe beplan, my leven is in sy hand, en ek wil net in gehoorsaamheid leven aan sy wil, en sy, en ek weet, hy sal duidelijk met my praat, ek weet, hy sal vir my soveel keer bevestig, as hy sê, jou tyd hier is voorbij, en dan weet ek, alles gaan natuurlijk goede meewerk vir ons, en dat hy ons aan die rechte plek toe sal neem, en ek wil my net gehoorsaam wees. Ek wil jou regtig waar baie dankie sê vir die gesprek, ek wens ons kan nog baie langer gepraat, en ek hoop dat ons in die toekomst weer gaan praat. Ek weet, daar is duisende afgryslike verhale wat elke dag afspeel in Oekraïne, en na hierdie gesprek weet ek seker ook dat daar prachtige en mooie verhale is. Dit is soos 'n ligstraalkie uit hierdie land wat so geteister word deur hierdie verskriklike oorlog. Uit my hart uit, baie, baie dankie vir wat jy doen, vir wie jy is, vir jou geloof, en vir wat jy vir die mense van Oekraïne beteken. Baie, baie dankie vir hierdie gesprek. Baie dankie, man, en dit is my groot voorreg om net te deel van die Here se goedheid en getrouheid, en alle lof en eer aan hom. Hy is goed vir ons.